Goeiemôre, ek groet julle in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Vanoggend het ek so gesit en dink en ek besef net weer eens hoe baie jong mense hulle lewens verloor. Nie net jong mense nie, maar ouer mense ook. En waarin ek eers dink as ek so 'n artikel sien of lees van is hoe was hulle saak met die Here? Was hulle kinders van die Here? Het hulle na die Here geleef? Het hulle 'n verhouding met die Here gehad. En so lees ek toe ook vanoggend Psalm 95 waar die volk nie wou luister na die stem van die Here nie. Hulle het hulle harte verhard en hulle het dwaalende harte geraak. Vanoggend wil ek jou vra, hoe lyk jou hart? Hoe lyk jou hart vanoggend? Het jy jou hart verhard teenoor die Here of lewe jy naby aan God? Dalk het jy is jy kwaad. Dalk het jy voel jy vandag dat jy wil nie oopmaak nie. Jy het nog genoeg tyd of jy voel dalk die Here het iemand dalk van jou al weggeneem en jy blameer die Here daarvoor. Ons weet nie hoe baie tyd ons oor het nie. Ons weet nie of ons môre gaan sien nie. Ons weet nie of ons oor 'n maand nog hier gaan wees nie. Ons weet nie of ons oor 'n dag of 2 dae of 'n week hier gaan wees nie. Wil jy nie kom en jou hart oopmaak nie? Wil jy nie kom en vir die Here kans gee om in te kom nie? Hy staan by die deur en hy klop. Wil jy nie vir hom oopmaak vanoggend nie? Moenie verder jou hart verhard soos die volk nie, want die Here het hulle nie ongestraf laat bly nie. Hulle het die beloofde land nie ingegaan nie, want hulle het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Kom vandag, maak jou hart oop. Kom vandag en versag jou hart, want die Here staan by die deur en hy klop. Hy wil inkom, hy wil by jou inwoon, hoe jy nie kom en vandag net vir hom oopmaak nie, sodat hy kan inwoon en jy 'n kind van die Here kan wees. En weet, wanneer jy jou aardse woning verlaat, jy sal inwoon by die koning van konings, ons begin en ons einde. Die een wat was, wat is en wat kom. Die lewendige God. En wil jy nie kom aansit dan aan die feestmaal wat hy vir ons voorberei het nie. So kom vandag en moenie jou hart verder verhard nie. Want die Here wil met jou in verhouding kom, hy wil met jou 'n pad stap, maar hy vra van jou, maak oop vir my, hy vra van jou, om jou hart te versag, en hom kans te gee, om in te kom, die keuse lê by jou, gaan jy aanhou om weg te draai, of gaan jy toelaat, dat Jesus Christus, die Seun van die Allerhoogste, in jou hart kom woon en jy deel kan raak van sy koninkryk. Mag jy 'n geseënde dag hê.